Psalm 145 vers 4 sê: "Die een geslag prys u werke by die ander en hulle verkondig u magtige dade." Elke generasie het 'n rol om te speel in die koninkryk van God, van die oudste tot die jongste. Hy het 'n doel vir elkeen van ons. Die liggaam van Christus maak staat op die ouer generasie vir leiding en mentorskap. Vertel vir ons die stories van God se voorsiening en beskerming in julle lewens. Terselfdertyd het ons die krag van julle gebed nodig om ons te bedek. Inspireer ons om diep te delf en groot te droom soos julle. Die toebroodjie generasie, met ander woorde die tussengenerasie, staan en oorbrug die gaping tussen die jonger generasie en die ouer generasie. Ons het nodig om te sien hoe julle die ouer generasie en julle kinders opofferend dien. Lei met dieselfde karakter en oortuiging wat jou ouers in jou vasgelê het. Wys ons hoe dit lyk om getrou te wees aan God van een generasie tot die volgende. O, en ons jong generasie, dra die evangelie die toekoms in. Wees soos pile in die hande van 'n kryger. Tref die teiken en vernietig die werke van die vyand. Ons maak staat op julle getrouheid aan God se woord, julle passie en julle visie om God se koninkryk te bevorder. Elkeen van ons het 'n belangrike rol om te speel in God se koninkryk. Abba Vader, dankie Here vir ons rol. Wie dit ook al is, jong generasie, ou generasie, tussenin generasie, dankie vir elkeen van ons se doel in u koninkryk. Ons eer u, ons loof u en ons prys u in Jesus se naam. Amen.